Oor die volgende paar weke vier ons kreatiewe skeppers met Skin Renewal. Neskins kan velsorg 'n kreatiewe proses wees. Velsorg is uniek en eie aan elkeen en daarom het ons 13 mense in 'n kunstige veld gekies om op 'n velsorgreis met Skin Renewal te gaan. Om die reis af te rond, bederf ons hulle vandag met 'n professionele fotosessie om hulle nuwe voorkoms vas te vang. Zenobia Campbell is die stigter van Campbell Armory, 'n leerhandsakbesigheid wat fokus op tydlose handgemaakte leerprodukte. Zenobia se vel is redelik glad sonder enige akne en wil eerder die fokus op haar gewigsverlies plaas. Graham, baie welkom terug. Dankie Minki, is lekker om terug te wees. Baie lekker Zenobia, ons het mekaar al voorheen ontmoet met kamers in Setsel, so dit is lekker om jou ook terug te hê. Dankie dat jy. Jy lyk pragtig. Zenobia, so van die begin af was dit vir jou belangrik om nie soseer of jy wou nie jou velsorgroetine verander nie, jy wou fokus op gewigsverlies. Ja. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Wel, mens wil maar altyd bietjie jouself verbeter en beter lyk en gedink as raak ouer, kom ons kyk maar na onsself so. Ja, dis hoekom ek dit gedoen het. Graham, vertel ons 'n bietjie van die gewigsverlies planne wat Skin Renewal bied. Reg, Minki, ja, met Zenobia veral wou ons eerder met 'n gesondheidsbenadering vaarder aanpak. En as 'n mens kyk na net 10% van jou gewig te verloor, daar's soveel gesondheidsvoordele daaraan verbonde. Dat dit nie net die kosmetiese aspekte is waarvoor Skin Renewal nou voorkyk, maar ook die gesondheidsaspekte. So ons het 'n metabooliese dieetprogram wat ons vir pasiënte aanbied om vinnig by hulle teiken gewig uit te kom en ons help hulle om dit te onderhou vir die lang termyn. So Zenobia het uitstekend gedoen. Ek weet nie of sy vir jou vertel het hoe veel sy verloor het. Vertel vir hulle daar so. Ek dink is amper 16 of net 16. So 'n bietjie oor 16 kg. En hoe lank nou? Dis sê maar 3 maande. Ja, dis nou weer, dis ongelooflik. Ja. So het jy 'n nuwe klerekas. Dit is eintlik 'n lekker pad. Ja. Graham, en behalwe vir haar gewigsverlies, wat het jy opgemerk van haar vel tydens julle eerste konsultasie? Ja, so Zenobia se vel was in 'n baie goeie toestand. Sy het 'n goeie velsorgplan gehad. En een ding wat ek wel opgelet het, was effens pigmentasie op haar vel. En die tekstuur was goed, maar ons kan dit verbeter gekry. En ons het vir haar op 'n velhernuwingsprogram gesit met afskilferings behandelings en ligte laser wat 'n kollageen stimulasie veroorsaak. En dit was nogal iets wat saam met haar gewigsverlies baie goed gewerk het. Graham, wat was julle hoof fokus met haar plan na julle konsultasie? Ek dink die gewigsverlies was vir my die hoof fokus. Ons wou definitief so vinnig as moontlik vir daai resultate bewys het sodat sy verder dit kon aangepak en ek dink wat belangrik is nou is dat ons dit onderhou vir die langtermyn want dis redelik vinnig om die gewig te verloor nou moet 'n mens jou liggaam in daai staat hou en jou lyf kans gee om aan te pas vir daai nuwe gewigsverlies wat 'n mens bereik het so dis die volgende deel wat ons gaan saam met haar stap. En alhoewel sy dalk nie gereeld gesigbehandelings gehad het nie, was haar vel op die oog af in 'n goeie toestand. Hoe werk so iets? So met ander woorde, dis nou gedeeltelik genetiese aspekte. So mens kan moontlik gebore wees met uitstekende vel as jy so gelukkig. Daaraan kan jy niks doen nie, nê. En dan om buite die son te bly, om nie jou son bloot te stel aan gevaarlike sonstrale, 'n gesonde lewenstyl, maar die velproduksreeks wat ons vir haar gewys het was eintlik iets wat ek dink net haar sorg of velsorg eintlik 'n bietjie verbeter het om net daai ideale resultaat te bevestig. Zenobia, hoe voel jou vel vir jou op die oomblik? Dit voel baie beter. Die produk wat Dr. Graham in die Skin Renewal Instituut vir my voorgeskryf het, sal ek bybly. Dit is baie nice. So ja. Dit is 'n goeie produk dink ek definitief. Ag wonderlik. Zenobia, jy lyk fantasties en baie gelukkig. Dankie. Met wat jy bereik het en die ongelooflike gewig wat jy afgeskit het. Dit was wonderlik om jou deel te kon hê van ons program. Dankie. Dankie Zenobia. Dankie Minki. Baie dankie. Dankie vir jou.